Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek dink daar's buite 'n klomp ander goed, maar een ding waaroor ons dalk vanoggend kan saamstem. Ek weet nie van jou nie. Maar die lewe het dikwels 'n manier om snaakse paaie met 'n mens te loop. En hierdie paaie wat mens baie keer loop, is paaie wat kan getuig van vreugde. Daar's paaie wat getuig van teleurstelling. Daar's paaie wat getuig van opgewondenheid. Die lewe gebeur met 'n mens. Ja, en soms wen jy en soms verloor jy. Hoe gemaak? Hoe moet ek hieroor dink? Veral wanneer ek dalk moedeloos raak. Dan dink ek sommer so aan 'n versekering wat ek nodig het. Nee, iewers het ek versekering nodig. 'n Stukkie gemoedsrus. Dink sommer so aan huisversekering of motorversekering of huisinhoudversekering, dan of ongeluksversekering of hoe dit ook al mag wees, mediese versekering. Iewers gee dit vir ons gemoedsrus om te weet as iets gebeur, dan is daar iets waarop ek mag terugval. Nou hier is vanoggend 'n ander soort versekering as die lewe met ons gebeur. Ek blaai in my Bybel en ek maak hom oop by Johannes 10 vers 28. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Maak nie saak hoe die lewe lyk nie, maak nie saak wat gebeur nie, hier lê 'n stukkie versekering. En op hierdie polis staan die volgende: Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Is dit nie spesiaal nie? Is daar nie 'n stuk gemoedsrus vir my en vir jou ook vanoggend in hierdie woorde nie? Kom ons bid. Here ons Here, U weet dat die lewe dikwels snaakse paaie met ons loop. Dat mooi dinge en ook minder mooi dinge, makliker dinge en moeilike dinge ook met ons gebeur. En dankie Here dat ek hierdie versekering mag hê, dat maak nie saak wat nie, maar niks my uit U hand sal kan ruk nie. Niks my uit U hand kan ruk nie. Dankie Here vir daardie versekering, ook vir vandag. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Pas jouself op.